Kom ons sluit ons oë in gebed. Here, soos ons so pas gesing het, ons is allemaal hier te saam, by mekaar in U naam. Deur die eeuwe heen, so gereeld, elke keer, wanneer ons so by mekaar kom, dan is U met ons op een baie speciale manier. Heer, in hierdie oomblikke reg oor die wereld, kom die kinders by mekaar, en is U daar om hulle te ontmoet. Heer, U is getrou. Vir ons is 100 jaar leeftijd, een lang leeftijd. U is deur die eeuwe heen getrou. Ja, Here, ons harte loop oor van dankbaarheid teenoor U. Dankie dat U Uself kom bekend stel aan ons. Dankie dat U dit vir ons moontlik maak om 'n nuwe kerkjaar te kan ingaan, nou met adventstyd na vandag. Dit is weer met harte wat oorloop van blydskap en dankbaarheid teenoor U, die geboorte van ons verlosser, Jesus Christus, kan herdenk. Heer, ons op bid, dat U vandag vir ons sal seën, dat U ons gedagtes, ons harte, opnuut weer sal helder maak. Help ons om te hoor wat U sê, verby hierdie woorde, die gestolde inkoppapier, soos net U kan, in Jesus se naam. Amen. Kan die Bybels oopmaak by Lukas 1, skies is nie vers 5 tot 19 nie, dit is hier van vers 67 af, maar ek dink, sit net my hierdie drie mikrofone af, net die predikantsinne aan, die ander af is so weerklank, so net die heel een op die kan die dominee sin aan, ek kan al die ander afsit. Daar is die echo bykie weg, dankie, iewers was een mikrofoon wat het ekstra opgetel het. Lukas 1 vers 67 tot 79. Ek gaan vir ons uit die 2020 vertaling lees, het ook die 2020 vertaling hier op die bord. Zacharia, sy pa, dit is nou Johannes die Doper se pa, is met die Heilige Gees vervul en het geprofeteer en gesê, lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het omgesien na sy volk en hulle bevryding bewerkstellig. Krachtige verlossing het hy vir ons bewerk uit die nageslag van David, sy dienskneg, soos hy reeds lang gelede by monde van die heilige profete beloof het. Verlossing van ons vijande en uit die hand van almal wat ons haat. Dit het hy gedoen om ontferming aan ons voorvaders te bewys en sy heilige verbond in gedagte te hou. Die eed wat hy teenoor ons vader Abraham gesweer het, sodat ons gered uit die hand van ons vijande om sonder vrees sou dien en al ons dae voor hom in heiligheid en geregtigheid kan leef. En jy, kindjie, profeet van die Allerhoogste sal jy genoem word, want jy sal voor die Here uitloop om sy paaie gereed te maak en om sy volk in te lig dat hulle verlos kan word deur die vergewing van hulle sondes, danksy ons God se innige ontferming, waardeur die môreson uit die hoogte oor ons sal opkom, om te skyn oor diegene wat hulle in die duisternis en in die skadu van die dood bevind, en om ons voete op die pad van vrede te plaas. Net tot daar ons skriflesing. Vandag is die laaste dag in die kerklike jaar. Kerklike jaar sluit af, het was koninkrykstyd tot nou toe, en vandag is so 'n brug tussen koninkrykstyd
En dan adventstijd. Advent is die, kondig die geboorte van Jezus aan. Dus die tijdperk net voor Jezus, voor Kersfeest. En dit is die begin van die kerkelijke jaar. So, vandag is dit so, reg oor die wereld, word daar vandag nagedink aan wat gebeur van dat God koning is, en hoe het gekom dat Jesus gebore is. So dit is dan nou traditioneel gebruikelijk om iets oor Johannes die Doper dan te preek. Kom ons dink 'n bietjie terug. Zacharia, hij was priester, hij was in dienst daar in die tempel, hij het tempeldienst gedoen. Na Maleachi, aan die einde van die Oud Testament, was daar omtrent so 400 jaar sy stilte. Godse stem was stil, daar was nie profete wat opgekom het en die volk gelei en geleer het soos wat het vroeger was. So vir 400 jaar was daar redelijk stilte en op een dag is Zacharia daar in die tempel bezig om tempeldienst te doen. Hy moet die wierook op die altaar brand en skielik staan daar een engel. Hierdie engel bring vir hom een boodskap en hy sê vir hom, Zacharia, moet nie bang wees nie. Zacharia het groot geskrik. Jou gebed is verhoor, jou vrou Elisabeth sal aan jou een seun skenk en jy moet om Johannes noem. Dadelijk, wanneer Zacharia nou reageer en hy sê maar, ek is al oud en my vrou ook al, en is voorbij die tijd van kinders kry en alles, dan dink ons terug aan Abraham. Dieselfde, Abraham en Sarah. Hier die baba wat sou kom, is een ingrype van God in die geskiedenis van die mensdom. En nou sê Zacharia, maar hoe kan dit wees? Ek is maar net een doodgewone mens, doen maar diens in die tempel soos al die priesters doen. En die Here sê vir hom, die engel sê vir hom, ek is Gabriel, ek is deur God gestuur, dit gaan so wees, en van nou af die teken dat dit waar is sal wees, dat jy stom sal wees, totdat die kleintjie gebore is. En hy is stom, totdat die kleintjie, die kind gebore is. Na hierdie aankondiging, toe hy nou daar uitstap in die tempel uit, en hy stom, en hy moet met gebare met die mense communikeer, van toe af, omtrent so 6 maande later, verskyn dieselfde engel Gabriel aan Maria. En hy vertel vir haar dat sy ook swanger geword het, dat dit ook 'n ingrype van God is en dat die verlosser gebore gaan word. En Maria is so oorbluf oor hierdie boodskap dat sy onmiddellik na haar tannie Elisabeth toe gaan. En sy kom daar. En toe sy daar by haar kom, toe Elisabeth die deur oopmaak, toe sy vir Maria sien, toe beweeg die baba so na haar, dat sy onmiddellik vir Maria, sonder dat hulle eers gepraat het, sê sy vir haar, maar hoe kan het wees dat die moeder van my verlosser na my toe sou kom? Waarom is ek so geseend? Wat 'n wonderlike verhaal. Daar is hulle vir die volgende 3 maande so saam, net voor Johannes die Doper gebore is, toe is Maria weer terug. Die baba word gebore, soos wat het gebruikelijk is, op die 8ste dag kom hulle by mekaar, nou omdat hy seentjie is, moet hy die verbondsteken kry, moet besny word, hy moet sy naam kry, en skielik begin Zacharia die gebruik van sy stem terugkry, en hy begin profeteer. Hierdie profesie is iets wat in die geskiedenis vir altyd daar sal wees, vir kinders van die Here om te lees, vir ons vandag om te lees, wat die totale geskiedenis van Godse ontferming oor ons saamvat.
Ons het dit aan die hand van een motor, sy voorruit en die triespieltjie probeer uitbeeld. As jy kyk, jy kan nou nie so mooi sien hier op die maan. In die triespieltjie, as jy dit nou op die internet gaan kyk na vandag, sal jy sien in die triespieltjie is die geskiedenis. Die geskiedenis van hoe Christus sy volk kom verlos het. Die kruis op die heuwels en dan die leë graf. En een van sy kinders wat daar in aanbidding voor hom kniel. Dit is die geskiedenis, dit wat achter ons lê. Wat voor ons lê is die pad vorentoe. My lewe, elkeen van ons lewe wat voor ons lê en hoe die Here ons lei. Met die implikaties daarvan, van dit wat in die verlede gebeur het. Ons moet onthou, die 400 jaar se stilte is verbreek. Skielik kom God, en hy kom op hierdie manier, as ons kyk na hierdie eerste gedeelte rondom die triespieltjie, dan sê Sagaria, hy begin, hy is met die Heilige Gees vervul, en hy begin profeteer, en hy sê, lofwaardig is die Here. Ek dink, op daardie oomblik het Sagaria sy hart so oorgeloop van lof teenoor die Here. As ons onsself net vir 'n oomblik in sy skoene kan indink. Hy is al 'n ou man. En hier het hy ontmoeting met God gehad en God het hom ontferm oor hom en hom uitgekies om die groot profeet, die voorloper wat die pad gelyk sal maak van die Messias se pa te wees. Natuurlik sal sy hart bars van lof en dankbaarheid teenoor die Here. En dit wat hy dan hier sê is aanhalings uit die psalms en uit van die profete se woorde, se geskrifte, vooral Jesaja wat hy dan aanhaal. En dit is goed wat omtrent die Here gesê is deur die eeue heen. Ons het net nou iets daarvan gesê in die gebed ook. Dat vir ons, vir my, as ek nou leef en ek dink my lewe vooruit, miskien 100 jaar, en dit is vir my, dit sal vir my goed wees. En dan leef ek daardie lewe, my jong dae, my jong volwasse, my volwasse lewe, my meer bejaarde lewe, lank, en ek het 'n goeie lang leeftyd. God se trou, dit wat Sagaria hier besing, is van geslag tot geslag. Hy sê, God het na sy volk omgesien en hulle bevryding bewerkstellig en dan begin hy daar by Abraham. Dit is eeuwe van tevore met Abraham op 'n wonderwerk manier ingegryp en dan verder die uittog uit Egipte, sy volk gered, aan hulle in die woestyn voorsien. En dan Dawid. En so het God bewys dat hy vertrou kan word en dat hy sy verbondsbelofte sal nakom. Hoekom? Sodat, sê Sagaria, God se volk hom sonder vrees kan dien en al ons dae voor hom in heiligheid en geregtigheid kan leef. Hoekom doen God dit? Hoekom is hy so oor die eeue heen getrou? Ontferm hy hom? Doen hy al hierdie dinge om sy volk te red? Terwyl hy daarvan dat ons om kan dien in gehoorsaamheid en opregtheid, sonder om bang te wees dat daar 'n vyand of enige iets of iemand is wat ons uit sy hand kan ruk. En dit doen hy vir ons. Wanneer ons vandag hier sit, kan ons saam met Sagaria uitroep, lofwaardig is die Here.
Wil u dit uitroep? Is dit iets wat in uw hart groeit teenoor die Here, omdat hij getrouw is? En omdat hij dit voor ons moontlik maak. Die toekomst, wanneer hy in die laaste gedeelte van hierdie profesie na die kindjie kyk, en hy sê, jy kindjie, profeet van die Allerhoogste sal jy genoem word. Johannes die Doper sou die pad vir Jesus voorbereid. Daar was vooral twee dinge vir my. Vooral twee dinge wat Johannes die Doper gedoen het, wat heeltemal anders was. Onthou, dit was nou 400 jaar se stilte, en nou word Johannes die Doper gebore, en nou begin hy anders optree, hy leef in die woestijn, hy begin, daar's 'n groep aanhangers, disciples, wat achter hom begin aanloop, en op 'n stadium begin hy hulle doop. Daar was nog nooit van tevore mense gedoop nie. En hy begin hulle doop. Net so sou Jesus, wanneer hy opvaar, ook vir sy disciples sê, gaan maak mense by disciples, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis iets wat Johannes die Doper geïnisieer het. Na Johannes die Doper sou niemand weer in die naam van, of met die doop van Johannes die Doper doop nie. Het was net vir daai interim tydjie. Die ander ding was dat Johannes die Doper het sy disciples geleer om anders te bid as wat die gebruik was daardie tyd. Daarom het die disciples op 'n stadium na Jesus toe gekom en gesê, Here, kyk hoe bid Johannes die Doper se disciples. Hoe leer hy hulle bid? Leer ons ook so bid. En daar leer Jesus hulle die Ons Vader gebed. Anders bid ons ook vandag. Johannes die Doper het daar die pad kom voorberei in die volk van die Here se lewens op daardie stadium. So kom God deur die eeue heen na elkeen van ons toe. En hy kom ontmoet ons waar ons is, en hy vat ons, soos wat het met Abraham was, soos wat het met Moses se tyd was uit die Egipte uit, met Dawid, met Johannes die Doper. So kom hy vandag in ons land, in ons tyd, amper sê met ons 44, en hy kom vir elkeen van ons, ontmoet hy ons, en hy kom stap 'n pad met ons. Ek luister in die week so 'n videoetjie van Joe Black, en op 'n stadium sê hy, jou hand so op jou bors sit, en jou hart voel klop, en jy moet weet, terwyl jou hart klop, het jy purpose, het jy 'n doel, het jy 'n goddelike doel, God wil jou gebruik. Kom ons wy onsself aan die Here. In hierdie tyd, hierdie week, volgende week is die eerste Advent Sondag. En die aand gaan ons die kerssangdiens hê. Al hierdie liede en items en voorlesings en alles. Tot sy eer. Kom ons loof hom. Ons saam met Sagaria sê ons, lofwaardig is my Here, want hy het hom oor my ontferm. Hy is getrou. Amen. Here, u is ons lof werd. U is lofwaardig. As ons enigsins rede het om te kan bly wees en te kan sing, dan is dit u wat dit vir ons moontlik maak. Baie dankie daarvoor. Dankie Here, hoe kan ons genoeg dankie sê? Wanneer ons net dankie sê, dan klink het so oppervlakkig. Daarom sal ons met ons lewe, met dit wat ons doen,
dit wat ons sê, ook teenoor ander, U verheerlik. Uit dankbaarheid vir dit wat U vir ons doen. Here, dankie dat U U Seun gestuur het. Dankie dat Jesus kom mens word het. Dat ons kan sing van ons verlosser en van ons verlossing. Ons geregtigheid voor U. Dankie, Here. Amen.